Good afternoon, guys. Yes, as we say, I'm on my way to Verliesdorp with another delivery. The client did the application this morning, get the deal approved. Client signed online, he's got insurance in place, so I'm on my way to Verliesdorp dropping off his vehicle. So once I'm in Verliesdorp, I will make another video to follow up to show you the delivery. Thank you, guys. Soos ek gesê het, ek het 'n video gemaak in die Kaap en ek kar gaan afleer hier in Verliesdorp van Mr. Absalom. So ons is nou hier, kliënt delivery gevat met sy voertuig. En alles wat ons hom gesê het, dus deurgetrek. Die aansoekie was gedoen geweest, hy was goedgekeur geweest. Ons het gesê, die kar bring na hom toe, ons het die kar gebring na hom toe. So ons wil net hoor op by Mr. Absalom, sy ervaring hier met ons, as by Big Apple Motors, en met my as verkoopsman, hoe was die ervaring geweest? Oor na Mr. Absalom. Goedemiddag, ek is Gideon Absalom. Ek wil net sê die ervaring wat ek by Big Apple Motors gekry het, die diens was uitstekend geweest. Dit was vinnig, alles binne 1 dag gebeur. En hier staan ek vandag met my eie voertuig. Baie dankie.